is die klompie jare wat ek deurgekom het, is baie ver. Ek is nou 95. Ek gaan nog maar so op een stapje aan. Dit is nou nie vinnig nie, maar ek gaan aan. Solang ek kan. Morgenochtend so 3 uur, 4 uur, staan ek op. Dan maak ek my vlammetje in die brand en ek sit my pootje op die vuur en ek werk my kruie. Dan vat jy hom, dan drink jy hom so in. Jy sê, en hy is so lekker as jy hom so vars vat. Jy mond water so maar klaar is, jy. Want je drinkt om in de natuur uit. Mijn werk is met die kruien. Dat is wat ik doe. Kruie is die geheim. Dat is een lucht van jouw lichaam. Hij kan amper jouw hart uitvee. Zo skoon werk hij met jou. En je vat zo'n stukje uit van hem en je eet hem zo. Dan voel je. Oeh, als je zo loopt, voel je. Hij kijkt op werk in het dier zomaar door dier nou. In mijn lichaam en ik voel het zomaar. Alles is tot niets. Hy pijn wat ek geëet het, hy makkelijk klaar. Groei soos die bosie as jy dit drink. As jy hom drink, moet jy sê, bosie, ek wil groei soos jy daar groei, aan daardie harde aarde. Jy weet jou kom kree, dan spring jy amper hoger as wat 'n pom draai. Hy is amper soos 'n jong mannetje van 15 jaar. Ja. Ek is so lief vir die natuur, want ek weet daar lê my lewe. As ek in die velde loop, dan smaak dit vir my, ek loop in die kerk. Kijk, mens werk mis met die aarde. Uitere bosje ook wat ek pluk, ek sê dankbaar. En ek werk net mooi natuurlijk met hom, soos ek sal met myself werk. Ons algemeen mens wat op die aarde is, kan nie sonder die natuur nie. Want as jy nie natuur het nie, dan kan jy maar los om te lewe. Jy moet al iets so werk, like die natuur, blij waar jy is. En jy moet groei in daardie natuur. Die mensdom met die ronnekoppe. Yes, die ronnekoppe, hulle is hier lekker nie. Weet hulle dat ek hartseer word. Ek wil hulle moet verstaan wat ek toch sê. Die mense het soke lelike woorde. Ons verdra nie mekaar, ons haat mekaar. Ons kel uit mekaar, ons mak uit mekaar. En dis die ding wat ons moet doen. En as jy in die natuur loop, die natuur sê nooit vir jou, staan weg van my. Hy sê, kom my kind, ek is hier. So moet ons lewe. Jy hoor nie, die voeltjies skel mekaar nie, nee, hulle is al iets vrolijk. Soggens as jy opstaan, hoor jy sê die voeltjies, ons het nog een dag, ons het nog een dag, ons het nog een dag. Ja. Ja.
vrede moet jy hou. Want as jy nie vrede het, hoe lewe het jy? Daar is jy lewe vir jou. Vrede wil ek al het. Jy is gelukkig. Dis vrede. Jy is soos een wat elke dag aan Kersfees sit. Ja. To all of you who have contributed, for those of you who've shared our films, for those of you who have written our comments, this journey is just beginning. And we've put a Patreon link below our films, so if you would like to continue to support us, we'd love for you to donate below. Thanks so much.